My naam is Sanet van Zyl. Ek werk by Finansies. My werk behels hoofsaaklik goedkeuring van oordragjoernale. Verder help ek ook om die gewone betalings van ons tyd goed te keur. Ons gaan op 'n rotasiebasis, so eenmaal 'n week, dan kry ek nou 'n beurt om krediteure betalings en bankbetalings so goed te keur. Verder help ek ook met die projects en grants om die institusionele fondse se projekte te skep en hulle begrotings aan te pas soos ons die joernale doen. Dit is baie hoofsaaklik wat ek doen. Verder doen ek so 'n bietjie van kampusgesondheid. Ek doen hulle maandeinde en dan help ek ook die WAT met hulle jaareinde. Verder gee ek net die universiteit se geld uit. Ek het die botaniese tuin gekies want tuin maak is baie na aan my hart. Ek hou van tuin maak. Ek het 'n klein tuintjie by my huis, so ek hou baie daarvan om in my tuin te werk. Verder, as dit 'n lekker sonskyn dag is, dan hou ek daarvan om op my stoep buite te sit onder die bome. So daarom het ek die botaniese tuin gekies, want dit is 'n mooi agtergrond en alles is mooi groen, so ek hou daarvan. Ek is nogal redelik kreatief, so my stokperdjies is koekversiering. Dan hou ek daarvan om te lees en tale en goed aan te leer, maar koekversiering is my hoof stokperdjie, so ek was vir baie lank deel van die Suid-Afrikaanse Koekversierdersgilde en deur hulle het ek elke maand het ons gilde bymekaar gekom en ons het demonstrasies gedoen en ek het klasse deur hulle geloop en ook by die Tegniese Kollege, en as gevolg van die koekversiering het hulle my gevra vir Bak en Brou. Dit was 'n televisieprogram op Via en dit was 'n hele paar jaar terug, maar so moes ek en 'n ander vrou basies binne 3 ure soos 'n 3 laag koek versier en hulle daar ook vir jou voor die tyd half net gesê 'n paar leidrade, en dan terwyl jy dit nou moes doen, het hulle nog leidrade en goed gegee wat tussenin is. So dan moes jy nou in 3 ure dit van voor tot half van scratch af doen en versier en alles doen. So dit was nogal 'n groot ondervinding geweest. En agterna het hulle by 'n wynplaas het Antoinette Louw nou 'n tee vir haar vriendinne gehad en dan het ons nou die koeke vir hulle gegee wat hulle nou basies teepartytjie gehou het. En omdat ek toe nou die een TV-program episode gedoen het, het ek baie daarvan gehou. So toe gaan doen ek vir Carmen Niehaus die jy het 'n wen resep, het ek beskuit op die televisie gaan bak. En verder het ek okasie inspirasie gaan doen vir Herman Lensing wat hy opgeneem het vir sy program. So ek moes daar sê wat is my okasie, en ek het my ma se 50ste troudag herdenking gekies vir die okasie en toe het hy vir my kos gemaak en ek het die dag by hom gekuier. So dit was my TV ondervindings. Ek geniet my werk. Dit is lekker om saam met die mense te werk. Gelukkig is daar nou verskillende tipe dele van finansies. Dis die joernale en dis die P&G en dan doen ek nou die kredietkaartbetalings ook. So elke keer is daar darm ietsie nuuts wat ek by kan doen. En verder is dit baie lekker om saam met die mense te werk. Want 'n mens moet daar 'n balans hê tussenin kan ek in die aand my kreatiewe sy beoefen en koekversiering doen, of ek lees graag en verder leer ek hou daarvan om nuwe tale te leer soos Italiaans en Spaans. So ek probeer om eerder 'n balans te hê, dan is dit darm nie te vervelig. My droom is om te reis. So ek het nou al 2 keer alleen gaan reis, soos in Italië toe en Oostenryk en Duitsland. So 'n deel van my droom is eintlik om te reis. So ek sal graag meer wil reis. Hierdie toekenning wat ek ontvang is 'n groot eer vir my. Dit is lekker om erkenning te kry en te weet mense sien raak dit wat jy doen. En dis ook lekker vir my om vir mense te help en te weet ek het 'n verskil vandag aan hulle gedoen. Al het hulle dalk 'n klein navraag, vir hulle is dit 'n groot uitdaging, en as ek hulle kan help om dit vinnig op te los, dan is dit vir my lekker. So om hierdie Toekenning te kry is 'n groot eer en ek sou dit ook nie kan gedoen het sonder my kollegas nie. So ek is ook baie dankbaar vir elkeen wat saam met my werk en wat vir my inspireer en help om ook as ek sukkel die werk meer te verstaan en ook te help om die groter finansies en groter prentjie te kan help bevorder.